Maar ons gaan nie julle, ons gaan nooit in die volheid nie van wat moontlik is saam met die Here. Wat moontlik is as 'n volwasse verteenwoordiger van Christus op aarde, julle. Ons gaan dit nooit kan smaak as ons in graad 1 wil bly nie. Ek meen jy nou, as jy by die werk is, nê, in 'n werksituasie, gaan jy 'n groot projek wat jy regtig met iemand nodig het om te vertrou, gaan jy dit vir die junior in die company gee? Of gaan jy dit vir die meer ervare een gee? Gaan jy dit vir die een gee wat omgee om verantwoordelik te werk daarmee? In wie se hande gaan jy dit oorgee? Julle, daar's projekte uit die hemel uit, nê, wat die Here wil gee. Daar's tonne missies wat die Here wil aarde toe stuur. Deur wie kan ek dit stuur? Deur wie kan ek dit stuur? Deur wie kan ek dit stuur? Wie is bereid om te sê, Here, ek is klaar met hierdie graad 1 vibes goetertjies. Here, ek gaan opgroei. Ek wil hoor, ek wil groei, ek wil in verhouding sterk raak. Here, ek wil dat U my kan vertrou met hierdie assignment. It's beautiful. Daar's nie condemnation nie, julle. Daar's niks condemnation vir hom en vir haar wat in Jesus Christus is nie. Dis pragtige, pragtige groei.